Kan nie te veel daarby stil staan nie, want ons sal vanaand na die 5de letter toe gaan, wat die hy is. Kan net so 'n bietjie af van hom toe. Nou as jy nou kyk na die dalet en jy kyk na die hy, wat sien jy daar? Daai lyk mos net die dalet. Nee. So dat ietsie bygekom, wat is daai klein dingetjie wat daaronder sit? Dis 'n jod. Dis 'n jod. OK? So jy het 'n dalet en 'n jod bymekaar. En die betekenis van dalet, die prentjie van die dalet is dit. Dit wat ons nou gedoen het. En wat is dit? Dis sy prentjie. Ja. Dis 'n mannetjie wat staan en prys. Ja. Nee. Nou dink aan die woord, aan hierdie woord. Ek wil hê julle moet vir my probeer sê wat se woord is hierdie. Daai ene. Gaan weer my liggie daar gooi. Die boonsteen. Nee, heel onderste. Daai ene. Daar's 'n hy, nee, dis die lettertjie waarmee ons besig is. Dan is daar 'n lamet en nog 'n lamet en 'n waf. Dis halal. Halal. En waaraan laat dit julle dink? Dis die een woord wat internasionaal dieselfde is. Halal. Vir die koeie. Halleluja. Nee, halleluja. Halleluja. Halal is die afkorting vir halal. En hy kom die eerste keer in Psalm 105 voor. Psalm 105, want van Psalm 105 tot Psalm 118 is die halal psalms. Eintlik van 111 tot 118, maar hy kom die eerste keer in 105 voor. Die halal psalms. En ons het ons laas keer ook gesê, die psalm wat hulle gesing het, die laaste avondmaal, Jesus met sy disippels, was waarskynlik een van die psalms van 111 tot 118, of dit was al 8 gewees. Waarskynlikste is dat dit 118 was. En in 118 het ons laas gelees, dat hy sê die volgende, ek gaan net weer so 'n bietjie opgaan hierso. Daar is Psalm 118 vers 21, en daai laaste, daai woord daarso. Skus, hierdie ding gaan aan en af. Ek gaan my cursor daar sit en kan julle sien. Dan sien nou aan. Daar's die lamet en dan daai is Yeshua. So hierdie is Jesus se naam wat beteken salvation. En dit as jy die betekenis daarvan kyk, dan sal jy sien dit staan vir Yeshua. Wat merk julle op daarvan Yeshua? Wat is die laaste letter? Yeshua. Die laaste lettertjie. Ja, daai dubbelpunt is maar net daar ingesit om 'n skeiding te maak tussen hom en die groen. Maar daai laaste lettertjie van hom is 'n hy. Die Aha. Yeshua. Okay? So die hy kom in al God se name voor, in die meeste van God se name. As jy dink aan, daar sê in Yeshua, so Yeshua lyk so, 'n jod en 'n shin, en alef, alef en 'n hy, so, Yeshua. Excuse, is 'n ayin daai. Sorry. Is nie 'n alef nie, is jod, shim, ayin en dan die laaste een is 'n hy. Okay, so Joshua, en dan as jy Yahweh skryf, dan lyk hy so as 'n jod en 'n hy en 'n waf en weer 'n hy. Die Yahweh naam. Nou, vir die Jode is daai die hoogheilige naam. Hulle sal nooit waag, jy sal nooit 'n Jood kry wat glo in die Joodse godsdienst wat Yahweh sal uitspreek.
So daar bestaan eintlik nie so 'n naam soos Yahweh nie. As hulle daai woord sê, dan sê hulle Adonai. Maar hulle sal nooit Yahweh sê, want hulle sê jy kan nie daai naam sê nie. Want eintlik is dit nie uitspreekbaar nie. So ons sê Yahweh, so die westerse mense of die ouens het dit so vertaal, of Jehovah, nee, het al gehoor van Jehovah. Dis nog minder reg as Yahweh. Maar as die Jode dit sou sê, sou dit net so. So daai hy is eintlik nie 'n woord wat jy uitspreek nie. Hy staan eintlik vir lo and behold. Die Engelse lo and behold. Ons het nie so Afrikaanse woord nie, of het ons? Dit is nie 'n maklike manier om dit die maklikste is om te sê kyk, né? Behold. Johannes die Doper het gesê behold the Lamb of God. Dis 'n spesifieke kyk. Dis om te kyk met aandag, om jou geestelike oog oop te kry. Behold. So wanneer God se name so geskryf staan, jy sien nie hy daarso, is eintlik is dit nie uitspreekbaar nie, maar dit beteken behold. Kyk, nee. Alright, die ander naam van God wat ons ook al oor gepraat het, is ons Alef en die Lamed, Elohim en die Mem, Elohim en ekskuus, ja, met hier inkom, sorry. Ja, is Elohim, A-J-M, ek gaan hom weer skryf. Ons draai weer, onthou ek is nog nie so geoefen in die Hebreeus nie, so ek moet ook nog mooi dink, is 'n Alef en 'n Lamed, so, daai lang een, en dan 'n hy, en dan 'n jod, en dan 'n mem. Elohim. En die H is die middelletter. En by Yahweh is hy die tweede letter en die laaste letter. So meeste van God se name het die hy in. So die hy is eintlik 'n vervulling van God in Yeshua, in Jesus. Onthou jy, in die begin iewers toe ons gepraat het oor die alfabet, het ons gesê die woordjie vir liefde in Grieks, in Hebreeus, is 'n alef en 'n hy en 'n beer. Wat is hierdie laaste een? Wat is Sê maar. daai laaste een wat heel bo is? Hierso is die M, neem. Ja, neem. Onthou my neem lyk amper soos 'n deur. Okay. Maar hy is net meer rond, maar ek maak hom so. So die woordjie vir liefde is haf. En hierso onthou ons het gesê as 'n B aan die einde kom en nie die kolletjie nie, word eintlik as 'n V uitgespreek. So haf staan vir liefde. En het ons gesê alef is 1 en byt is 2. Dis die tweede letter van die alfabet, nee, wat Christus, onthou die house of creation. Toe sê ons God wat 1 is, gee die nommer 2. Maar waarvoor staan hy? Wat is sy letterwaarde? Alef is 1, Bet is 2, Gimel is 3, Dalet is 4. Sy letterwaarde is 5. 5. En wat beteken die syfer 5? As 5 vingers aan 'n mens se hand. Ek het al die kinders so geleer, ek sê die Here is my herder, of vas die herder. Ok, nou sal jy dit nie meer vergeet nie, jy sien prentjies, nee. Maar ek wil vir jou 'n baie mooi prentjie wys oor die hand, want onthou die jod, die 6de letter staan vir hand. Maar as jy kyk hierso na Yeshua, ek gaan net gou hierdie kleiner maak en dan gaan ek net hierso oopmaak en wys ek vir jou 'n prentjie daar.
Daar's Yeshua, en as jy mooi kyk na daai hand, wat sien jy daar? Jy moet mooi kyk. Sien jy? My kroonkie. Daar is die Jod. Sien jy hom? Dis hy. Hierdie is die Shin. Daai is die hierdie ene is die Ayin, né? Ekskuus, daar's die is die Jod, Daar is die Jood. die Waf, hier sê, die Waf, en dan die Ayin. So is Jod, Shin, Waf, Ayin. Dis jou regterhand, né? Wie sit aan die regterhand van die Vader? Yeshua. Jesus. So sy regte naam is eintlik Yeshua, maar ons stry nou nie daarop nie. Jesus is ook reg, want dit is so vertaal na Afrikaans toe. Maar eintlik is dit Yeshua wat beteken, dis hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Onthou jy wat die engel vir Josef gesê het en vir Maria, jy moet hom Jesus noem, want dis hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. So, Is dit Psalm 18 daai wat sê, Your right hand has helped me up. Psalm 18 vers 35, hy sê, You, Yahweh, have also given me the shield of your salvation. Daai salvation is Yeshua. Yeshua. Your right hand has helped me up. Your care has made me great. Dis is 'n mooi psalm, né? Dis vir my fantasties toe ek nou hierdie sien. Hierdie prentjie van Yeshua. Okay, so wanneer ons hande opsteek, het ons laasweek gesê, wanneer ons hande ophef, sê ons eintlik, ek het aan die einde van myself gekom. En ek gee my sonde en my las vir die Here, en hy help my die las dra. Yad is hand, né? Yada is om te danksegging te bring aan God. So, ons het laas keer gesê, as ons kyk weer na as ons teruggaan na die Dalet of 2, daar's 'n vertikale en die horisontale. Kan jy sien hoe dik is die horisontale? Dis die juk, die wat swaar op ons is, om die diens leg, né? Die juk van sonde, die juk van ongeregtigheid, die juk van al ons bekommernis, die juk van al ons laste wat op ons gelê is. Maar wat het Jesus in Matteus 11 gesê? Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, ek sal julle rus gee. My juk is sag en my las is lig. Want weet jy hoekom sê die Jode, wat beteken hierdie lettertjie? Hy sê, daai balk kan jy nie alleen dra nie. As eintlik iemand, as jy hom vra, dan sit hy sy hand onder daai balk in en hy help jou dra. En daai een is Yeshua, wat eintlik die swaar juk op hom geneem het aan die kruis. Hy het die kruis gedra, sodat ons die ligte las gaan hê. Wat is ons ligte las? Ons ligte las is om hom te loof en prys en om te dank. Dis al wat God wil hê ons moet doen. Hy wil nie ons moet die werk doen nie. Hy wil dit doen, want 5 staan vir genade. So wat is genade? Wanneer ons praat van genade, daar's 2 woorde in die Grieks vir genade. Die een is oida, wat beteken jy is vrygespreek deur 'n regter van jou skuld, en dis eintlik mercy. Dit beteken eintlik mercy. Maar daar's 'n ander woord, charis. En die woordjie charis beteken the favor of God. So ons baie mooi lees as ons in die Nuwe Testament lees, watter een is dit? Is dit vryspraak of is dit favor from God? Die meeste kere in Paulus se briewe gebruik hy charis, the favor of God. En ook so in die Nuwe Testament. So 5, die syfer 5 is die genade van God. En as ons nou weer teruggaan so 'n bietjie daarso. Daar sê by halal
En hy is ook in Yahweh, en hy is ook in Yeshua se naam. In Yahweh kom hy 2 keer voor, soos dubbel genade. God is 'n genadige God. Hy is 'n God wat vir ons favour wil gee. Hy is nie 'n Vader wat daar bo sit en wat gedurig deur net kyk wat doen ons verkeerd en hoe doen ons verkeerd en gereed om ons te straf nie. Dis nie God se temperament nie, dis nie God se karakter nie. Dieselfde met Jesus. Hy het gekom as die een wat in ons plek die skuld op hom geneem het, die juk op hom geneem het, die kruis op hom geneem het, die kruis gedra, die vloek op hom geneem het, sodat ons vryspraak kan hê. En wat gebeur is, toe hy aan die kruis gehang het, en volgende week gaan ons bietjie daarna kyk, wat was deur sy hande gewees? Spykers. En die spykers was die skuldbrief, wat eintlik teen ons geskryf was, wat aan die kruis vasgenaal is. Dis wat Paulus sê, hy sê die skuldbrief, wat teen ons geskryf is, het God aan die kruis vasgenaal, in Jesus Christus. En daarom is daar genade, favor, the favor of God. En daar is so 'n mooi vers, as ons bietjie gaan lees in Johannes 1, miskien moet julle bietjie gou dit naslaan, Johannes 1, 14 en vers 17. In my vertaling is nou 'n vrye. Betekenis reg, lees hom aan. Die woord het 'n mens geword en saam met ons gewoon. Sy lewe was vol goedheid en waarheid. Ons het sy goddelike heerlikheid gesien. Hy is die enigste seun van God die Vader. Lang gelede het God ons deur Moses die wet gegee. Maar deur Jesus Christus het die genade en waarheid gekom. Dis vers 17. Ja, vers 7. Okay. Alright, kom ons hoor wat sê die ou vertaling. Vers 14, en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige geborene van die Vader, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Genade en die waarheid. So daar's nie net genade nie, maar daar is genade en waarheid. En iemand het nou die aand gepraat oor genade en geloof. Genade beteken God het dit in Christus klaar afgehandel. Die prys is betaal. Ons kan niks daaraan doen nie. Ons kan nie verbeter daarop nie. Ons kan ook nie iets byvoeg daarbey. Toe Jesus sterf het hy gesê, dit is volbring, die prys is betaal. Dit beteken dat alles wat ons nodig het, dis genesing, redding, verlossing, die ewige lewe, geregtigheid, om skuldvry te wees, finansies, al daai goed, het Christus reeds voorgesterf. Hy het dit betaal. Die prys is betaal. Hy sê maar, geloof is dit wat daai genade 'n werklikheid maak. So baie keer wanneer ons bid, moet ons nie, of wanneer ons bid, en na God toe gaan, moet ons nie sê, Here, gee vir my dit nie, want hy het dit klaar gegee. Ons moet net sê, Here, ek dankie dat U dit vir my gegee het, en dat Jesus dit betaal het, en ek neem dit nou in besit deur geloof. Alright, so nou, okay, kom ons lees ook Johannes, bietjie vers 16. Vers 16, en uit sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade op genade. Uit sy volheid, uit die volheid van Christus, met ander woorde, uit die volheid van die werk wat hy gedoen het, uit die volheid van die prys wat hy betaal het ons ontvang, nie gaan ons ontvang nie, het ons ontvang genade, favor upon favor. Genade op genade. Halleluja. So dis hoekom ons hande kan opsteek, soos hierdie heilmannetjie. En God het begin prys en loof, want in Christus Jesus het ons reeds alles ontvang. Daarom sê Paulus in Efesiërs 1 vers 3, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het. Wat ons geseën het, dis nie nog, hy moet ons seën nie. Nee? Baie keer dan bid ons en sê, Here, seën my, Here, help my. Hy het ons geseën. Ons moet hom net begin dank vir die seën. So miskien moet ons net ons gebede 'n bietjie begin verander, van Here, asseblief doen dit, of doen dit,
en sê, dankie dat u dit reeds gedoen het, 2000 jaar terug, ek glo, u het dit gedoen, u het daarvoor betaal, ek kan niks daarby byvoeg nie, nou loof en prys ek nie. En ek dank u, Here, en dis wanneer die oorwinning kom. Ek wil vir u regtig sê, probeer, ek weet nie, dalk doen nie dit. Probeer net u hande ophef. Want wanneer ons hande ophef, onthou jy wat het met Moses gebeur op die berg, die eerste oorlog wat hulle gehad het. Hy het sy hande opgesteek. En terwyl sy hande daar bo was, het Israel gewen. Sy hande sak, sy hande moeg word, het hulle verloor. En dis hoekom Joshua en Caleb onder sy hande ingekry het, of Aaron en Joshua onder sy arms en sy hande omhoog gehou het, nee, so totdat hulle die slag gewen. Kan ons weer ons hande begin opsteek vir God en hom begin dank en loof en prys vir die oorwinning wat ons in Christus Jesus het en vir die genade wat in sy naam is. Die Bybel sê, daar's net een naam waar die wêreld gered kan word. Daai woordjie gered is zozo, wat beteken volkomenheid. Dit beteken nie net dat jou siel gered word nie. Dit beteken om volkome te wees. Met ander woorde, alles is in daai woordjie. Hy sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Hy sê, God het net een naam gegee onder die hemel, en dis die naam Jesus. En in sy naam word ons gered, gesousig. Het ons die genade wat na ons toe kom. So hierdie woordjie hy is die kulminasie van die alef, die bet, die gimel, die dalet in Jesus Christus die hy. Alef onthou was die Vader, maar Jod was alreeds daar gewees, Yeshua was in die alef. Byt is hy die tweede persoon van die Godheid, die huis van skepping. Die Gimel was die Heilige Gees wat hom na ons toe gebring het, of wat hom aan ons openbaar. Die Dalet is ons is die dienskneg, maar ons dra nie meer die juk alleen nie, maar die hy het gekom en sy genade is vir ons genoeg. Halleluja. Sy genade is vir ons genoeg. Nou eintlik, toe God geskep het, en in elke vers van Genesis, die hy is in elke vers van die hele Genesis, en in die meeste dele van die Bybel, want hy staan eintlik vir dit, die is 'n lidwoordjie, soos hy soos in vers 1 van Genesis 1 sê, die hemel en die aarde, die hemele en die aarde, Shamayim en Ha-Eretz. So hy kom in elke vers voor. Maar as God sê in Genesis 1 vers 2, as hy sê, en God het gesê, Amar is die Hebreeuwse woord, Ha-Ya. Met ander woorde, wat God gesê het, hy sê, is to be, to become. Ha-Ya beteken to be, to become. And to exist. Dis wat Ha-Ya beteken, of daai hy, nee? So, hoe God geskep het, is toe hy die woord spreek. En ons dink baie keer, God het vreeslik hard geroep, maar hy het eintlik net so gemaak. Hy het eintlik net geblaas, het beteken breath, daai hy beteken ook breath, dat God het net geblaas oor die hemel en die aarde, toes dit daar. Hoe wonderlik is God. Elke keer wanneer hy, en daai hy kom in elke vers voor, in elke vers, al staan hy as 'n lidwoord, hy kom in elke vers voor. Wanneer God sê, dan is dit daar. En in Genesis 17, kom God na Abraham toe hy 99 jaar was. En Abraham was net, hy het nie 'n H in sy naam gehad nie, hy was net Abraham. 'n Alef, 'n Bet, 'n Rosh en 'n M. Maar God kom na hom toe en hy sê, van nou af is jy nie meer Abraham. Abraham beteken chief. Jy is nie meer chief nie. Hy sê, maar van nou af sal jy genoem word Abraham. Onthou, Abraham was onvrugbaar en Sarah ook, nee? God sê,
van nou is jy nie meer Abraham nie, jy is Abraham. En God blaas oor hom. In die oomblik toe God oor hom blaas, 'n jaar later, toes Isak gebore. So, daai hy spreek van vrugbaarheid. Vrugbaarheid. Die genade van God, wat deur Jesus Christus na ons toe gekom het, maak ons vrugbaar in ons gees. Wederbaar ons deur ons gees. So toe God deur sy woord in ons lewe ook gesê het, nee, soos in die begin ook, hoe het God in die begin die mense skep? Die Bybel sê, hy het hom gemaak in die stof van die aarde, en toe lê hy daar, dood, nee, stuk klei. Toe kom God en hy maak net so, en hy sê, toe sê God, blaas hy die asem van die lewe in hom, toe word hy 'n lewende siel. 'n Lewende siel, en daai siel lewe vir ewig. So, of in die hel, of in die heerlikheid van God. Nee? Jou siel gaan nooit sterwe. En dis wat die hel so verskriklik maak, is dat jou siel gaan vir ewig verwyder wees van God en sterf. Jy gaan sterf, maar nooit ophou sterf. Of leef, en nooit ophou leef. Die hy het ook baie te doen met die siel, maar ek gaan nie vanaand daaroor praat nie. Ek wil hê ons moet 'n bietjie afsluit met Psalm 119, want dit is die psalm waar al die Hebreëse letters, elke 8 verse voorkom, en ons gaan Psalm 119 lees, vers 9. Nee, ekskuus, vers 17. Ja, dis die Gimel, né? Vers 17 die Gimel, ja, sê die Gimel, hy sê ons daar Gimel. en hy sê, doen, Maar ek dink nie in die vrye vertaling sal dit wees nie, maar kyk maar. ja, Gimel vers 17 sê, doen goed aan u knegt, sodat ek kan lewe, dan wil ek u woord bewaar. En doen goed aan u knegt. Wie is die Gimel? Die Heilige Gees. Hier bid Dawid in Psalm 119. Hy sê, doen goed aan u diensknegt, sodat ek die woord kan bewaar en kan lewe. Gaan verder, kom by die Dalet en lees die eerste versie van die Dalet. My siel kleef aan die stof, maak my lewend na u woord. Hy onthou wat sê ons van die Dalet, hy is die diensknegt. Hoor wat sê Dawid, is eintlik nie Dawid se psalm nie, is eintlik, hulle sê, een van die ander Bybelskrywers het dit geskryf het. Maar niemand kan sê nie. Psalmdigter sê hulle. Ja, psalmdigter, wat ook al. Hulle dink, dit is een van die profete, ek dink Hosea, of een van die wat in daai tyd dit geskryf het, maar dit maak nou nie saak nie. Wat belangrik is dat ons kyk na wat hy daar sê. Hy sê die Dalet, hy sê my siel kleef aan die stof. Is dit nie so? Dat ons siel baie kere, ons emosies, ons siel, ons verstandelike lewe baie keer kleef aan die stof van hierdie aarde. Soos daai diensknegt, soos daai Dalet. Maar lees dan bietjie verder, wat praat hy verder, sê hy ook, my siel kleef aan die Here, net 'n bietjie verder. En daai selfde gedeelte, Dalet, en dan kyk jy so na die Ek verstaan nou nie, in daai Bybel is hierdie Dalef en Kira, wys dit daar. dit wys daar, dit sê Dalet. Nou, wat se Bybel is dit? Dis die ou vertaling. Die ou vertaling en die elke Ja, die ou Bybel sê Die dit. Een, Ja, drie. by die hele Hebreëse alfabet daar. ja, die 8 versies, dan is dit Gimel, 8 versies, Dalet, 8 versies, is hy, en so gaan hy aan. Okay, sê vir my, wat sê hy daar so van die Dalet? Dalet, ek wil in daai gekry wat jy na verwys. Maar kom ek lees maar hier so vinnig. Ek het net gesê, my siel kleef van die stof, maak my lewend na u woord. En dan gaan ek aan, my wee het ek vertel, en u het my verhoor. Leer my u insettinge.
Laat my die weg van u bevele verstaan, dat ek u wonders kan oordink. My siel druk weg van kommer, rig my op na u woord. Vers 25. Verwyder van my die weg van leuns en verleen my genadiglik u wet. Ek het die weg van waarheid verkies, die verordeninge het ek voor my gestel. Ek kleef u getuienisse aan, o Here. Dis daai een wat ek wil hê. Stop net so 'n bietjie daar. Hy sê ek kleef u getuienisse aan. En wat is daai Vers 31. Vers 25 ook. Wat sê vers Hy 25? sê Dalit, my siel kleef aan die stof, maar maak my lewend na u woord. Ja, dit het ons Is gelees. dit die een? Dis die een wat ons gelees het, dis die begin een, maar dan kom hy hier en dan sê hy weer, maar my siel kleef aan u getuienisse. Nee. So lees dit net weer vir ons Piet. My siel kleef aan u. Vers 31. O, dis ek kleef u getuienisse aan, Ja. o Here. Ek kleef u getuienisse aan. Alright, sien jy hoe hou dit verband met die Dalet? Kom ons kyk bietjie na die hy. Lees vir ons die hy. Die een wat ons vanaand behandel. Lees daai hele gedeelte, 8 vers. Ja, dit vanaf vers 33. Here, leer my die weg van die insettinge, sodat ek dit tot die einde toe kan bewaar. Gee my verstand dat ek u wet kan bewaar. Ja, dit kan onderhou van ganser harte. Laat my wandel op die pad van u gebooie, want daarin het ek 'n behaag. Neig my hart tot u getuienisse en nie tot winsbejag nie. Wend my oë af, dat hulle geen nietigheid sien nie. Maak my lewend in u weë. Vervul aan u knegt u belofte, wat pas by u vrees. Wend my smaadheid af, wat ek vrees, want u verordeninge is goed. Gewis, ek het 'n begeerte tot u bevele. Maak my lewe deur u geregtigheid. Halleluja. Deur u geregtigheid. Nee, maak my lewe deur u geregtigheid, nie deur my geregtigheid nie. Want ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus, omdat God hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak, sodat ek in u geregtigheid van God in Christus kan word. Genade, genade op genade. Uit sy volheid het ons ontvang genade op genade. Het ons ontvang. So hoef dit nie nog te ontvang, ons het dit ontvang. So wanneer word dit 'n werklikheid? Wanneer ek oortuig is in my hart dat dit so is. So dit is een van die verse wat 'n mens seker moet 100 keer 'n dag herhaal. Deur te sê ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Want baie keer wil jou siel nog kleef aan die stof van die aarde. Hy sê maar ek wil eerder kleef aan die getuienisse van die Here. Wat is God se getuienisse? Sy woord, né? Ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Jesus het vir ons daai prys betaal. En onder ons glo, jy moet glo, Ja, dis ook sê geloof gaan saam met bely geloof. en glo. Ja, geloof gaan Ek saam. wil nou net vra, die geregtigheid, hoe sal 'n mens dit nou prakties sê? Kan ek die skrif aanhaal wat ek nou in die week moes gekry het, sê, deur die geloof is ons geregverdig in Christus Jesus, ons Here, deur wie ons deur die geloof die volle toegang verkry het tot die genade waarin ons staan. Ons roem dus in die heerlikheid van God, in sy heerlikheid. Maar in die begin sê hy eers, is dit deur die geloof, is ons geregverdig. So die Deur Jesus Christus. vir ons kom daardeur wanneer ons geloof in Christus ons dit ervaar. Ja, want ons Want hy sê, deur geloof is geregverdig en het ons nou vrede met God, deur ons Here Jesus Christus. Dis nog nie self uit ons eie goedheid nie, dit is geloof in Jesus Christus
soos in die begin geleer het, hy sien binne daar tussen ons en God, en dit is waarom ons die toegang kry. Die geregtigheid. Geregtigheid beteken om aan God se regterkant te wees, om gespreek te wees deur God. Baie keer vertaal die nuwe vertalings geregtigheid as vryspraak. Maar is eintlik the favor of God, die guns van God. God moes iemand straf, anders was hy nie regverdig nie. Iemand moes die straf wat vat vir die sonde. En dis hoekom Johannes die Doper, toe hy Jesus sien, toe sê hy, behold, kyk, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld weggeneem het. So die sonde van die wêreld is eintlik klaar weggeneem deur Christus. Maar ons moet die offer van Christus sien as 'n volkome offer. Hy het my sonde van die verlede en van die toekoms, het hy klaar weggeneem. Hy het dit weggeneem, maar ek moet my geloof in hom stel. En dit is hoekom Paulus sê, dan word ek dit toegereken. Hy sê, Abraham het in God geglo, en dit is hom toegereken tot geregtigheid. En hy sê, dit is ook geskrywe ter wille van ons, sodat ons ook dit toegereken sal word. So die oomblik as ek my vertroue in God stel, en eintlik sê, Here, ek hands op, ek het eintlik niks, want as jy so staan, dan is jy soos 'n ou wat geen verdediging het nie, jy staan openbloot voor God. My siel kleef nog steeds aan die stof, ek is nie volmaak nie, maar my gees is volkome. My gees is volkome wederbaar, en my gees lyk soos Jesus. My gees is volkome. My liggaam is nog op hierdie aarde, want ek het nog met hierdie sondige liggaam te doen. Maar dit gee my nie 'n vrypas nou om te doen wat ek wil nie, want as ek die geregtigheid van God in Christus Jesus is, moet ek ook die vrug dra wat by die geregtigheid pas. So is nie 'n vrypas om te sê, nou kan ek, want baie mense, dit is die een kant van geregtigheid, is dat ouens oordryf dit, nê? Geregtigheid, nou kan ek doen wat ek wil. Nou word ek losbandig. Dis wat Paulus sê, nee, sê, dis nie losbandigheid nie. Maar omdat ek geregverdig is, daarom leef ek 'n lewe van geregtigheid. Anders verag ek die bloed van Jesus Christus en die prys wat hy betaal het. Is 'n begrip wat baie mense nie mooi verstaan nie, want ons, en ek is ook nog altyd, mense moet waak daarteen dat jy uit jouself uit goed wil probeer doen om God te beïndruk. En jy kan nie, want God is nie beïndruk met wat ons doen nie. Hy is beïndruk met dit wat Jesus gedoen het. Jesus het die volkome prys betaal. En al wat ons moet doen is om dit te glo en dit ons eie te maak. Dit is eintlik nederigheid, want daarmee sê jy, want as jy nog sê ek het dit gedoen en ek het dat gedoen, dan kan jy nog roem voor God. Maar as jy niks het om meer in te roem nie, dan roem jy, sê Paulus, in jou swakhede en in dit wat Jesus gedoen het. Ek wil vir julle een versie gee wat nogal vir my baie betekenend is, in Efesiërs 2 vers 8 en 9. Efesiërs 2 vers 8 en 9. Die ding van geregtigheid, dit is vir almal. Ja, Maar dit het nie toepassing op jou totdat jy glo. totdat jy Jesus, tot jy die offer wat hy gebring het. So, hy sê die genade van God het aan alle mense verskyn. So almal het 'n gelyk kans, en dis hoekom daardie uitverkiesing is nie. Hy sê die genade van God het aan alle mense verskyn. So elke ou het 'n gelyke kans. Maar jou sondes word nie vergewe voor jy nie die offer aangeneem. Dis so ek het verstaan. Ja, 2 vers 8 en 9. Want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julleself nie. Dit is die gawe van God,
Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel, kan leef. So daai nuwe skepping is die wedergeboorte. Hy sê God het dit reeds geskape in Christus en al wat ons nou moet doen is ons wandel in dit. In Christus het hy alles voorberei, my geregtigheid, my vrede, my genesing, my lewe, my oorvloed. En beteken dit nou, as ek nie onmiddellik gesond word, dat die prys nie betaal was nie? Nee. Maar baie keer met 'n mens, is daar weerstand van die vyand se kant af, is daar nog simptome. Jy hoef nie die simptome te ontken nie, maar jy moet bly by dit wat die woord sê, want die woord, as jy dit werklik gooi, hy sê, want met ons hart glo ons. Jy sien, daar is 'n verskil om verstandelik iets te weet en met jou hart iets te weet. En ek en Susan het ook hierdie week daaroor vroeër in die week daaroor gepraat. Baie keer weet ons met ons kop 'n ding. En jy moet met jou, want jou kop is jou siel. Jou siel is nie altyd in lyn met God se woord nie. Want dis emosies en jou gedagtes en al daai goed wat jy mekaar loop. So jy met jou siel, en dis eintlik die vernuwing van die gemoed deur die woord van God, moet jy in lyn bring met God se woord, sodat hy saam met jou wedergebore gees kan praat. So as jy bely met jou verstand, en dit is baie belangrik hierdie, jy bely dit met jou verstand tot dit in jou hart is. Hy sê, want as jy met jou hart glo, dat God Jesus uit die dood het opgewek het, en met jou mond bely tot geregtigheid, sal jy gered word. Wanneer kan 'n ou se mond dit bely? Baie keer is dit nog verstandkennis, nou bely jou mond dit, maar is nog nie in jou hart nie. Maar as dit in jou hart gekom het, kan jy maar seker weet, en jy sê dit dan sê, sal dit in vervulling gaan. So as 'n bietjie 'n verskil. Baie keer is goed in ons gedagtes nog, of in ons kop, maar as ons nie ten volle oortuig daarvan dat dit die waarheid is nie. Dis hoekom ek sê, mense met hierdie versie van 2 Korintiërs 5 vers 21, waar hy sê, want God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, so hy het sonde geword, sodat ons die geregtigheid van God in Christus Jesus kan wees. Tot dit in jou hart kom, en as dit in jou hart kom, dan val die pen. Ja, amen. Dan kom die wonderwerk, dan weet jy dat jy weet, genade op genade.